verkeering ons het. Dis nie drie nie, man. Ek skry so vir dokter Kruiwe, hoe skelm is jy? Goed, Titi, hou jou net daai kant op. Hy sien jou nie seer, maar as jou net aanslaan. Nee. Jy hoef hom nie te duik nie, man. Ons moet net aan hom raak, dan moet hy die bal los, as hy nie weer skelm is, nie bygesê. Nee, ek hoor jou gesê. Dis net weer een skelm plan van jou meneer. Die kerel, Titi, die kerel, bang om hy voorbij gaat loop. Kom maar, Zietje, jy was al so rap, so gezet moest van, kom. Sjoe, maar ons krijg dan baie patiënte. En niemand vir jou hier is vandag. En dan jylle, wie het hier nie gesit? Nee, wacht. Dis Zietje sin, hier staan Zietje sin naam. Het is van Tannie Bets, maar het is ek nie gesien toos die buiten speel nie. Maar Zietie, jy kan hem seker oopmaak, ons kan later vir dankie sê. Hai, Zietie, maar jy dan maar baie beurte gehad om presente te kry. Ek dink is bietjie Zietie se beurt. Jong, dis daar nog altyd lekker as iemand een present kry. Vir die ander mense ook. Ons kan nou allemaal wonder wat het is. Toe Zietie, maak hem oop. Nog geen oopmaak nie, maar hoekom nie? Nee, wacht, bietjie, vir hierdie circus het ons nie nou tyd. Ek dink om dinge gladde te laat verloop, sal ek so bietjie die patiënt oopmaak. Ek dink ek kan regtig ry, Zet, maar dit lyk vir my het batterie nodig. Toe sit jy al die ding uit, laat ons kind sien op hy vloer kan ry. Toe! Nee, maar hoekom wil hom nie uithaal nie? Hoekom wil jy nie vir ons wys of hy kan ry nie? Kom, hou jy nie van hom, wil hom nie heen nie? Hy, Zet! Mama, jy wereld, het jy nou al sulke nonsens gesien? Klein dochtertjes kan mys ook daar in partij maak verskrikkelijk frustreer. Nou wil sy nie die ding uithaal en laat ry nie. Dis moos hare en sy kan daarmee doen wat sy wil. En sy wil nie nou ry met hom nie. En die arme Zet lyk vir my so min of meer by die punt om 'n ganseier te leef van ongeduld. Maar ek dink nie hy gaan vandag iets reg kry hier nie. Ek hou ook daarvan om het nuwe ding sommer dadelik te gebruik. Julle moet net sien as ek die slag 'n nuwe paar skoene gekoop het, of 'n mooi trui of ander klere. Ek glo, as mens nuwe vere gekry het, moet jy hulle sommer dadelik vladder wat. So gehanger in die kas is sommer sleg. Mens bere moes later nuwe goed stok oud, en dan het jy nie eers die vreugde daarvan gehad om met die nuwe ding te werk of te speel nie. Dis mos net 'n lekker plek om te vertel van die mense wat so in hulle skik was om splinternuwe kinders van God te word, dat hulle dadelik wou weet. En wat kan ons nou doen? Ons wil ons nou pret hê. Soos gewoonlik was almal baie bly toe daar weer 'n huisgesin tot bekering kom en almal God se kinders word. Hierdie was die huisgesin van Stefanus van Griekeland. Hulle was ook nogal van die eerste mense in hulle streek wat Jesus aangeneem het. Toe hulle nou tot bekering gekom het, was hulle nie tevrede om maar net soos vroeër aan te gaan met hulle lewe nie. Hulle harte was tot oorloop te vol van die liefde van God en van die goedheid wat God deur sy Heilige Gees daarin sit. Hulle wou weet wat daar was, wat hulle kon doen met al hierdie nuutheid daarbinne. Wat kan ons doen, Paulus? Wat is daar wat ons familie se spesiale werk vir Jesus kan maak? Wel, het Paulus vir hulle gesê, julle kan vir ander mense ook van Jesus vertel. Ja, ons weet dit. Ons gaan in elk geval vir ander mense van Jesus vertel, maar saam met die vertel van Jesus. Wat daarvan, jy weet, ek kyk nou die dag so na die ou oom wat hier agter in sy huisie so oud en swak is. Hy kry nooit kuiergaste nie. Hy is so alleen. Sies toch.
Toe besluit die familie van Stefanas dat hulle speciale werk, die jammerkrywerk, sal wees. Hulle sou die speciale zachtheid wat God in die hart van sy kinders wil sit, al hoe meer gebruik, zodat dit al hoe groter en sterker wordt. So saam met die jammerkrywerk sou Stefanas sy huisgesin vir almal van Jesus kon vertel. En dit het wonderlik gewerk. Daar is mos altyd mense rondom ons met wie dit nou miskien op die oomblik nie so baie goed gaan nie. Hulle is miskien alleen of siek of hulle het te min kos of klere. Of miskien is hulle harte seer oor iets wat gebeur het of hulle is bang vir iets wat kan gebeur. Oral rondom is daar mense wat regtig nodig het dat iemand net vir hulle ook raak sien en omgee wat van hulle word. Ons mense kan mos so bitter alleen word, reg tussen al ons maats of terwyl ons by al ons familie is ook. Stefanas en hulle familie het hulle oë begin oopmaak vir sulke mense en toe ook gesien hoe verskriklik baie daarvan hulle is. Die wonderlike ding is dat mens al hoe beter kan raak sien waar mense jou nodig het, hoe meer jy regtig daarvoor kyk. Nee, o, tyd, het sommige ander mense dalk gesê. Dis mos 'n affære wat kan hand uitdruk. Daar sal nooit geen einde wees aan al die hulpeloses wat mens moet help nie. Hulle moet maar liever vir hulle self sorg. Mens moet mos self werk vir wat jy nodig het. O ja, dis waar, het Stefanas hulle gesê. Mens moet vir jouself sorg. Maar daar is daarom baie van hierdie mense wat regtig nie op die oomblik kan nie. En dis wonderlik. God sorg die hele tyd vir ons, sodat ons altyd genoeg het om self te eet en nog weg te gee ook. Dis regtig nie ons goeieheid nie. Dis iets wat God vir mens gee. Dit kom hier ergens van binne af. En so het dit verder en verder in die hele kerk van Jesus gewerk. Die familie van Stefanas se werk by mense wat ander mense nodig het, het vir kinders van God gewys dat hier 'n spesiale present van God in mense hart is. 'N present wat groei en groter word as jy wil. God maak jou nie skielik 'n verskriklike wonderlike mens, amper soos 'n engel of 'n ding, as jy 'n kind van God geword het nie. Jy het nog sommer baie selfsugtigheid in jou hart. Jy lyk nog glad nie baie soos 'n kind van God nie. En baie maal is jy nog nie naaste by so gelukkig soos wat God jou graag hier op aarde wil maak nie. Nou onthou, dis nie jyself wat jouself so mooi en so gaaf en so gelukkig moet maak nie. God maak jou dit alles met sy gees wat in jou woon. Maar God sê, ek kan sy gees help of keer om my sy presente in my hart te laat oopmaak. As ek al net begin rondkyk na waar ek iemand kan sien wat 'n ander mens nodig het, begin God se presente oopgaan. Miskien is dit net 'n maat wat gesels nodig het, of 'n ou tannetjie wie se kinders nooit vir haar kon kuier nie, of iemand wat bang of siek of moedeloos is. Maak soos die huisgesin van Stefanas. Kyk rond. Daar sê, en nou vir ons posminuut. Ons eerste briefie kom van Jolandi Kraus van Graamstad en sy skryf: Liewe Zet en Zitie, hallo, my naam is Jolandi, ek woon in Graamstad en is 10 jaar oud. Ek hou baie van julle program, ek hou ook baie van Zet en Zitie, al is hulle hoestout. Die Bybelstories is baie mooi. Ek hoop julle program sal nog baie lank op TV wees en ek het nog nooit een episode van julle gemis nie. Sjoe Jolandi, kyk net hoe mooi fiets die kind. En hier is nog 'n briefie van Marilie en Marna Basson. Hulle skryf. Marilie is in standaard 3 en Marna is in sip A. En sy skryf, hulle skryf, ons geniet julle program vreeslik baie. Plaas asseblief ons foto ook op julle vriendskapsmuur, aangesien ons ook julle vriendinne is. Ons is baie lief vir julle, al is julle partykeer so stout. Kyk net hoe mooi is die twee sissies. Thank you.
welkom en kom vat 'n kwas. Nee, maar ek is ernstig hoor. Ek dink dis hoog tyd dat ons se werkers kan preel. Al julle ouens wat se flikses met spykers inslaan en met 'n verfkwas, julle moet maar laat weet as julle kan kom. Weet hierdie helpers hier is nou nie vir die flikse soort nie. Zet is die hele tyd by daai dam by die paddas. Zet is die hele tyd besig met die sistertjie en Zoet is seker nog steeds vas in die biblioteek. Maar luister, ek is nou by julle. Ek wil net gou nog daai hoekie daar ver. God moes die man en die vrou daarin baie dom gevoel het, toe hulle agterkom hoe die mekaar die duivel hulle koppe gekrap het. Hy het hulle bedrieg en hulle gierigheid gebruik om hulle erg onnoosele ding te laat doen. Ach, as hulle maar net daai oomblik weer kon oor hê. As hulle maar net nog een keer kon besluit. As hulle maar net nog een slag stadig en versigtig kon dink oor alles wat die duivel vir hulle vertel het. Dan sou hulle mos agtergekom het dat hy besig is om vir hulle te lieg. Ja, hulle het nie hulle koppe gebruik nie. Maklik om agterna slim te wees. Maklik om agterna te sien wat jy misgekyk het en nie aan gedink het nie. En ook waar jy dalk net die hele tyd vasgedink het aan wat vir jou lekker sal voel. Vandag dink ons oor die story van Adam en Eva en dink, sjoe, maar hulle was daarom so dom. En dan vergeet ons skoon waterflaters ons elke dag maak. Nie net foute waar ek my motor kan stamp nie, partymaal foute waar ek my hele lewe ongelukkig maak, omdat my kop net vashak aan iets wat vir my lekker sal voel. Dit is 'n feit. Daardie eerste mense fout werk maar nog net so in my vandag. En agterna kan ek nie verstaan dat ek so dom was nie. Soos met koning Dawid. Sy kop het vasgehaak aan dit wat vir hom lekker sou voel, om die vrou wat hy lief gekry het, as sy eie vrou te hê. Hy kon aan niks anders meer dink nie. Niks was belangriker as dit nie. En jy weet natuurlik dat Dawid, toe daardie bittere lelike ding gedoen het, hy die mooi vrou Batseba se man, Uria, laat verongeluk. Nou het Batseba mos nie meer een man gehad nie. Dawid kon haar maar kry. Maar toe die boodskapper kom en vertel dat Uria dood is,
het een van die ongelukkigste tye van Davidse hele lewe begin. Dis waar. Hy het nou met die vrou wat hy baie lief gehad het getrou. En die hele tyd het David vir homself gesê, hy is baie gelukkig. Vooral toe daar 'n ou babakie vir hom in Bad Seba op pad was. Maar diep binnenin, so diep dat David self nie eers altyd daarvan geweet het nie, was hy eintlik baie ongelukkig. Want dit het gevoel asof God hom gelos het. O, David het vir homself gesê, alles is nog reg. En hy kan mos binnen in jou eie kop vir jouself sê wat jy wil. Miskien het David vir homself gesê, hy gaan nog baie tempel toe. Hy is nog godsdienstig. Miskien het hy nog baie gebid en soms nog van sy mooie liedere gesing ook. Hy was nog altyd koning. Hy was 'n goeie regter. Nee wat, alles was nog reg. Maar toe die profeet Nathan die dag vir David kom sê dat alles nie reg is nie, het al sy ongelukkigheid met een skoot uitgeborrel. Die belangrike koning, die wonderlike generaal, die godsdienstige man David, het in trane uitgebars. Ja, ek is skuldig, ek is skuldig, ek is skuldig, het David gehuil. Ek weet nog al die tyd ek het verkeerd gedoen en het maak my so verskriklik ongelukkig. Asseblief toch, het is daarom so sleg om te voel asof God nie meer by een mens wil wees nie. Asseblief, Here, maak my ongelukke hart weer heel. Met eens het David self verstaan hoe verkeerd hy gedink het, hoe hy alles wat hy gedoen het, al was het hoe lelik, reg laat klink het in sy kop. Maar hy het ook nou geweet, dat hy al daardie tyd nooit regtig gelukkig was nie. Miskien was die mooiste ding wat David die dag uitgevind het, dat God nooit regtig van hom af pad gegee het nie. Toe hy lelik was, het God die hele tyd om so gekyk en baie jammer gekry oor al die hartseer wat hy oor homself gebring het. God maak so met ons mense elkeen, omdat hy ons lief het en vir ons jammer het. Wil hy ons help om nie stikkend en verkeerd binne in ons harte te wees nie. En dis dan wat... Briefie skryf, liewe Zet en Zetie, hoe gaan dit met julle? Dit gaan goed met my. Ek is lief vir julle. Ek hou van julle program. Ek is 11 jaar oud en my naam is Nicolette Huisamen. Ek woon in Walvisbaai. Ek is ook in standaard 2A. My skool se naam is Hooghenhout Laerskool Walvisbaai. Dit is baie, baie lekker in my skool. En my ma se naam is Anita en my pa se naam is Klaas. My broer se naam is Nico en my suster se naam is Nelia. Dis ek. Ons tweede briefie lui so. Zet, ek is mal oor jou program. Trudy, hoe het jy vir Zet ontmoet? Ek is Tania Pinaar. Wat se spesie is Zet? Hoe gaan dit met Zoet? Wanneer kom hy kuier? Zetie is so soet. Hoekom probeer jy nie ook so soet wees nie? Tot ziens vir nou, tot volgende Sondag. Dankie Tania. Nee. Ek sal verseker nie vir julle sê hoe ek van haar hak af gekom het nie. As julle my kom help het, was dit nie eers nodig. En julle twee kan my ophou lag daarboe. Jy sê, kom, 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 kom. Jy moet nie dink jy gaan ontsnap nie, want jy nou gaan jy werk. Ek is nie alleen hier rond wat kan werk nie. Kom. Wieso? Ek roep pas. En begin ver. Toe, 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 toe. Ordentlik. Nu moet ek nog die emmer op aandraag. Hallo julle, dis darem mooi hier onder die winterwolkers, nee?
kijk net hoe weer kaat sy kaal takkies in die water. En die populairste toppe ook, daar so. Heldere speelprentjie. Mens kan eigenlijk onderste boe draai en dan is al die bome weer in die water. En die rechte stamme is weer onderste boe. Hang net af hoe mens daar nog kyk. Ons mense dink partykeer dat die winter so lelik en vaal is. En dan is het net ons wat nie mooi genoeg kyk nie. Ek bedoel, kyk hier die mooi sagte kleure. Die takke, die blare wat so op die water drijf. Te prachtig. Dat is glad klein diertjies ook. Wat heel winter, in die middel van die winter, in die water swem. Of in die lucht vlieg. Of in die grond, onder die grond, of in die blare, of tussen die klippies hulle huisies maak. En dan is dan natuurlijk die eekoring, die akedissie, allerhande klein goggaatjies, wat amper die hele winter lee en slaap. Maar ons sal hulle weer sien as die lente eendag weer kom. Nou is dit mos winter en is lekker en ons trek ons warm kleren aan. En ons kom uit om te sien hoe mooi hierdie speciale seisoen rarig is. Die zette hoef nie warm aan te trek nie. Hulle het mos vol. Hulle hou nogal van die koue weer. Die zet. Ek is mos sy skooljuffrou. Toe ek vanjaar in die klas kom, toe is hy ook daar. Alle kinders hou baie van hom. I think we need to find somebody who we can sit next to. Okay, all right. Okay. We need to find somebody who Zed can sit next to. I think there's an open place next to Byron. I wonder. Or should we? Let's put him next to Byron. Okay, Zed, let's take you and you come and sit next to Byron over here, I think. Okay. Alle kinders hou baie van hom. Maar toe ons lichaamsoefeninge moes doen, toe kon hy mos nie sy tone raak nie. Dit was nou snaaks. Jesus wat skielik so haastig geword het om na Jerusalem toe te gaan. Die disippels het gewonder wat nou in die gang was. Net so 'n klein rukkie tevore het Jesus juist van Jerusalem af weggebly, omdat hy geweet het die belangrike mense wil hom laat doodmaak. Dink julle ouens dit, hierdie skielike haastige stapry het iets te doen met daai snaakse dinge wat Jesus gister gesê het, oor die slegte goed wat met hom gaan gebeur. Nee man, ek sê nog, mens moet nie oor alles wat hy sê, so ewe swartgallig wees nie. Ek dink hy wil eintlik gister sê, hy is op pad na Jerusalem toe, die koning kan word. Hy kan ons nie regtig geslaan, gespot en gespot word nie. En ek weet wat van die dood gemaak word, wat hy daarmee bedoel. Die disippels het glad nie geweet wat om te dink van al die dinge wat Jesus gesê het met hom gaan gebeur nie. Hy het net al hoe bekommerder en deemekader geword. Nou in elk geval, ek hoop net ons kry nou 'n slag kans om te doen wat ons moet doen en klaar te kry. Ek hoop net nie daar is weer so'n vreeslike klomp mense wat allemaal van Jesus se tyd wil vat nie. Hy kan daarom so tyd mors met elkeen wat met die een of ander iets gedoen wil hê. En dit was waar. Jesus het nooit by die gewone mense verby geloop nie. Dit het gelyk asof hy elkeen se naam wou leer ken, in elkeen se oë wou kyk en met hom of haar wou glimlag. Miskien was daar van die disippels wat gedink het, Jesus het regtig nou nie meer tyd gehad vir die gewone mense elke dag nie. Vooral nie vir gewone mense wat hom net nog meer in die moeilikheid kon bring by die kwaai skrifgeleerders nie. En dis toe net mooi wat die blinde bedelaar langs die pad doen. Toe hy hoor dis Jesus wat verbykom, begin hy sommer kliphard skreeu. Dis die Messias! Dis die Messias! Skreeu hy. Help my! Help my Messias! Help my asseblief! Dit was nou net mooi die soort van ding wat die belangrikste kerkmense woedend kwaad sou gemaak het. Sst man, sê van die voorste mense vir die blinde man. Kan jy nie op 'n lawaai nie? Daar's nie nou tyd vir jou nie, ons is heeltemal te haastig. Maar Jesus het vasgesteek. Hy wou eers met die blinde man praat, want hy het die blinde man jammer gekry.
Ek dink Jesus wou sy disippels weer en weer en weer leer dat hy baie tyd het vir elke gewone ou mensie soos elkeen van ons. Dis mos hoe God maak. Hy ken elkeen van ons se naam en hy weet wat elkeen van ons nodig het en wil hê elkeen van ons moet met hom daaroor gesels. Nou toe Bartimeus, sê Jesus vir die blinde man, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En net so 'n kilometerkie verder, doen Jesus dit toe so waar nog 'n keer. Ek dink die arme ongeduldiges onder die disippels het maar op hulle tande geknars, want daar steek Jesus so waar weer vas. Dis reg, by die kort tollenaar, ou ryk Saggeus se vyeboom. Kom aan Saggeus, ek moet vandag in jou huis kom bly, hè? Maak gou, klim af. Saggeus het sommer alles laat los en word warts teen die stam afgegly en vinniger by Jesus te kom. Hy het gelag en dan weer amper gehuil van blydskap en nie 'n oomblik opgehou om te praat met Jesus oor alles wat hy in sy hart voel verander het nie. Natuurlik was daar mense wat gedink het Jesus mos nie by so 'n doodgewone mens, so 'n sondige mens se huis gaan kuier nie. Maar Jesus het hier 'n kans gemaak om 'n baie belangrike ding vir ons mense almal te sê. Ek het gekom om gewone mense gelukkig te maak. Maak nie saak wie die mense is of wat hulle ongelukkig maak nie. Hulle kan net weer gelukkig wees as hulle in hulle harte God se kinders word. Tyd vir elke mens. Maar toe kom Zet mos eendag by die skool aan met 'n ou storieboek wat hy in die kelder gekry het. Dis toe die ou kinderstorieboek wat al die oudste sprookies in het. Sommige stories wat mense uitgedink het. Sulke kamakama stories van diere wat kamma kan praat en van feetjies en dwergies en reëse en hekse. Soos van Riepelsteeltjie en van Sneeuwwitjie en van Goue Lokkies en die Drie Bere. En natuurlik die een van Hansie en Grietjie wat in die bos verdwaal het. Dis nou nie wat regtig gebeur het nie, soos julle geskiedenisboeke of soos die Bybel of so nie. Maar dis 'n al te wonderlike boek. Sjoe, Zet, waar het jy dit gekry? Dis mos 'n baie ou boek. Onder jylle huise vloer. Jo. Dis dan 'n wonderlike skat wat jy ontdek het. Jo. Kyk klas, Zet het 'n sprookiesboek ontdek. Ek hou van 'n man wat weet as hy 'n skat ontdek het. Ek het 'n idee. Wat van as ek elke nou en dan vir jylle een van hierdie ou stories lees? Ja, maar dit is as jylle allemaal baie soet is en al jylle werk klaar en goed gedoen is. Maar toe, skielik, kom hulle in 'n oop kol in die bos en daar staan 'n huisie, 'n snaakse huisie. Hansie en Grietjie het bly nader gekom en nog nader en nog nader. En wat sal hulle sien? Die hele huisie is van die heerlikste koek en lekker goed gebou. Ja, koek en lekker goed, dis wat die story sê. En, ja, koek en lekker goed wat 'n mens kan eet. Sal ons nou maar aangaan met die story? Goed. En Hansie en Grietjie het stadigies nader gegaan en nader gegaan. Luister maar dan, hoor ons verder wat het gebeur. Skielik kom daar uit die huisie 'n aaklige ou heks met 'n punt neus en 'n punt hoed en 'n paar punt skoene en die aller skrilste stem. Skree die heks, julle het aan my huisie geëet, nou gaan ek julle opeet, al twee van julle. En voordat Hansie en Grietjie kon weghardloop, was albei gevang en binne in 'n hok in die hek se lekker goed. Maar wat's nie reg nie?
oulike kind. Oh, hallo daar. Was jullie al buiten daar bij die twee? Wil jij dit glo? Daar die Zetbabapop is nou nog soek en so elke nou en dan is daar een hele snuffel expeditie. Ek dink natuurlijk nie ons gaan haar kry nie. Sy is daarom nou al te lang weg. Verder vermoed ek dat Zeti in elk geval hierdie ding aan die gang hou omdat het vir haar al te lekker is om Zet so in die moeilikheid te sien. Hy is nou min of meer haar slaaf. Hy het mos blijkbaar die een of ander boeitie gebouw en die Babapop in die rivier laat afry. Ons het seker al 1000 keer daar onder die waterval gesoek. Nee, wat, sy is weg. En dit het ook nie eindelijk gehelp om julle te vraag om te bel as julle daar gesien het waar die pop is. Allemaal het gebel en vraag vir ons waar hulle ook een pop in die handen kan kry. En ek het gedoog hier gaan een klomp manne opdaag wat weet van spoorsnij en sulke oulike veldkunsies. Gelukkig lyk het daarom of ons tenminste vervanging julle kan help wat ook sulke poppe soek. Ek het die telefoonnommer van die mense gekry wat die dierbare goedjies maak. En ek sal dit net nou vir julle ook gee. Ek moet nou snel vir Zeti ook een ander een kry. En toe, het julle al gekry? Die kabouters het al weggevat. Nou, hulle kabouterland onder die bome se wortels. Hier is nou die wonderlikste sprookie wat hier ontstaan. Ek dink Zet is besig om los te kom omdat hy sy sistertjie se pop verloor het. Hy het nou vir haar vertel, hier woon kabouters orals onder die boomwortels van die grootste bome met huise en paaie en motors en grasperke en kabouter troeteldiere en alles. En dis dan nou hierdie land toe waar die Zetbabapop verdwyn het, nogal fopspeen en al. Sy hardloop glo daar saam met die kabouters rond. Mense kan hulle glo partymal sien as jy deur die venstergaatjies tussen die wortels inloer. Nou weet ons ook sommer hoe die meeste sprookiestories begin as mense die moeilik by ander mense wil loskom. Maar ons weet is maar sommer een mooi story. Dit is nie regtig egtig waar nie, soos geskiedenis of adrykskunde. Dit is regtig waar. Of soos dit ook regtig waar is wanneer ons mense in ons harte weet dat God ons gemaak het en dat hy vir ons baie lief het. Al kan ons hom ook nie sien nie. Daar was mense wat hulle baie aan Jesus verwonder het. Hulle het na hom kom luister en na die dinge wat hy gedoen het kom kyk en gedink dat hy 'n baie, baie spesiale profeet is. En soos mense maar maak met ander mense wat vir hulle soos baie spesiale mense lyk, het hulle ook probeer om so naby as moontlik aan hom te kom. Eendag het daar 'n vrou 'n mooi ding van hom gesê. Sy het eindelijk so eentjie weggestaan en hard uitgeroep sodat almal dit goed kan hoor. "Jy is wonderlik," het sy geroep. "Jou ma kan baie trots op jou wees. Jou ma is gelukkig om so 'n kind soos jy te kan hê." Die ander mense het gedink dis regtig iets moois wat die vrou van Jesus gesê het. En hulle het gekyk of hy baie daarvan hou. 'N mens is mos bly as ander mense jou familie prys. En vir al jou ma is daarom iemand wat spesiaal is vir enige mens. "Dis waar," het hulle vir mekaar gesê. "Hierdie jong man is daarom wonderlik, nee. Sy familie is bepaald gelukkig om so 'n beroemde seun te hê." Maar Jesus se familie het self aan die begin nie mooi geweet wat om te doen met hierdie snaakse seun van Maria nie. Sy jonger broers en sy ma het na hom gaan soek waar hy besig was om met al die duisende mense te praat en gehoop dat hulle 'n bietjie alleen met hom kon gesels. Miskien het hulle nie so baie gehou van al die skielike beroemdheid vir hulle broer en hulle familie nie. Miskien was hulle bekommerd oor die dinge wat hulle gehoor het van die kerkleiers wat vir hom so kwaad geword het. Dalk was hulle bang dat die kerkleiers hulle ook sommer sou laat deurloop oor die dinge wat Jesus gesê het.
Ons weet dat hulle een keer glads gesê het, dat hulle dink Jesus het deur mekaar geraak en dat hulle hom liever huis toe wou neem om daar te rus en reg te kom. Hulle het toe iemand met 'n boodskap ingestuur om Jesus te gaan roep. Hy het tussen die mense deurgedruk tot waar hy besig was om hulle te leer. Jou familie is daar buiten, meneer, het hy vir Jesus kom sê. Hulle wil graag met jou praat. Maar Jesus het nie uitgekom om met sy ma en sy broers te gaan praat nie. Wie is my naaste familie, het hy vir die man wat die boodskap gebring het gevra. Wie is die mense wat vir my die belangrikste is? En toe kyk hy na al die mense wat rondom hom gestaan het. Daar was so baie verskillende soorte mense. Langes en kortes, mooies en minder mooies, en banges en dapperes en slimmers, een partij wat maar dommerig was, kinders en groot mense en ou mense ook, mans en vrouwens en jong mense wat stilletjies hande vastgehou het en skaam met mekaar geglimlag het, so baie verskillende mense. Maar dis vir al die gewone mense wat Jesus na die wêreld gekom het. Geen mens is nader of verder as enig een van al die andere miljoene mense van Jesus af nie. Al hierdie mense wat vir God lief het, is my familie, het Jesus vir die mense om hom gesê. Julle is eintlik net soveel my broers en my susters, want ons het dieselfde pa, ons vader wat in die hemel is. Miskien kyk ons ook somtyds na mekaar en dink dat hierdie Christen of daardie Christen belangriker as die ander vir Jesus is. Miskien lyk iemand vir ons asof Jesus vir hom baie liever moet hê, omdat daardie een 'n mooier lewe het of ryker is, of omdat dit lyk asof hy of sy nie so baie moeilikheid in hulle lewe het nie. Maar vir Jesus is al die kinders van God ewe belangrik, ewe naby, ewe spesiaal. Dis maakie tyd op Posminuut en ons maakie vandag is Sadie. Sy sê my naam is Sadie, ek is in Sub A, ek geniet die Bybelstories want ek is ook lief vir Jesus. En het lyk my daar is nog tyd vir 'n ander maakie. Dis Quintina Meyer van Johannesburg. Sy skryf, ek skryf vir Zet en Zetie want ek hou baie van hulle, want hulle is net so stout soos ek. Ek is baie lief vir die Bybelverhale, ek is ook lief vir die tekeninge. My naam is Quintina Meyer, ek is 8 jaar oud en ek is in standaard 1. Ek wil asseblief 'n Z-poppie hê. Welkom, skryf ons en sê vir ons of jy ook 'n Z-poppie wil hê. Mense in die bibliotheek nou sê van hierdie mat wat so vol kolle is en al jou vere ook nog. Hallo julle, help gauw hier toe julle, asseblief roep nie daar vir my verzet en zoet. Hulle hardloop weg asof hulle nog nooit 'n glips op die vloer gemaakt het nie. Sê hulle moet net gauw hierna toe kom. Ek wonder waar sy nog geloop het. Dis natuurlik julle wat met die kleintjie staan en speel het hier. Nou moet ek opdroog voor in het arme tannie Louise dit sien. Hoe lyk die wafel vir julle? Dis is oulik, nie? Het lyk my daarom nie, hier is nog plasies nie. En nou is hy doek ook natuurlijk nog nat. Wel, het is amper story tyd.
Dis natuurlijk net daar waar ons meneer Zet hulle gaan kry. Ons altijd heel voor in die koor as daar die story gehoor kan word, nee? It's a great idea, Sir Thomas. Let's go and see him right away. Quickly, there's no time to lose. Suddenly the whale sneezed, a terrible sneeze. And now we're just going to get the soup to him. Dis nou vir Zet hulle los aan dit die beste tyd van die dag in die biblioteek. Daar kom spesiaal van die skool hier naby se kinders en dan lees van die biblioteek tannies vir hulle stories. Jy kan maar kyk. So uur of wat voor die tyd draai daai drie van ons met babakie en al soos bye omstroop net daar rondom die storiehoek. En as die storie eers aan die gang is, dan lyk dit vir my asof hulle omtrent nie asemhaal nie soos hulle luister. Vandag se storie is in Engels oor 'n walvis wat baie seer keel gehad het. En toe die hele dorp gehelp om sy verkoue te dokter. Jy weet hulle nogal vir hom reusagtige serp gebruik en hoesprisyne afgemaak. Het nou sê ek sommer ook lus om hier vir my 'n mooi boek oor die walvis te soek. Wel, ons weet dat die walvis amper opgeraak het. Daar was so byna geen walvis meer oor nie. Die walvisjagters het hulle allemaal geval, doodgeskiet. Hulle het met hulle groot bote gaan en duisende en duisende en duisende van die walvisse met sulke groot pijlkanone doodgeskiet. Wees voorgaan om die skelm jagter self ook te gaan jag. Maar dit is nie so makkelijk nie. Ek weet daarom nou nie. Hulle gaan nou 'n paar skelm renosterjagters vang glo met 'n nuwe uitvinsel, 'n soort slaguister glo. Dit was nog altyd vir mense die grootste pret om die eerste boeke van die Bybel te lees. Hoe baie maal word ons so lekker te mekaar as ons dit lees. Soos ons maar reg kry met amper omtrent enige plek in die Bybel. As ons nie baie fyn probeer verstaan wat God vir ons daar wil sê nie. In elk geval, van die eerste boeke van die Bybel. Dit was nog altyd pret om die leidrade wat God vir ons daarin gee, op te soek en te probeer verstaan. Sulke lekker leidrade oor hoe God al die mooi van die wêreld om ons gemaak het. Ons weet al, God het alles gemaak. God het alles baie slim gemaak. God het die lewe baie spesiaal gemaak. God het sy kragte in die skepping gesit om plantjies, om goggakies en diertjies en mense te kan laat lewe. God het die mens anders gemaak, anders as ander lewendige dinge op die aarde. So 'n bietjie soos hy self, sodat die mens kan dink, sodat die mens se hart graag gelukkig wil voel wanneer die mens met God gesels. Vir ons mense is dit natuurlik die belangrikste om met God te wil gesels. Ek kan dit makliker doen as ek bid of Bybel lees en ook as ek na die mooi dinge kyk wat God gemaak het. O ja, God het dit spesiaal mooi en baie, baie slim gemaak, sodat ons mense net nie kan ophou kyk na al die interessante goed rondom ons nie. Ek dink God glimlag elke keer as 'n kind of 'n groot mens kyk na iets wat hy gemaak het en sê, "Oh, maar jy is mooi." Maar die mens het ook gauw uitgevind dat hulle God se mooi stikkend kan maak. In die Bybel word daar vir ons spesiaal vertel hoe erg dit vir die eerste mense was om uit te vind hoe dit voel om 'n ander mens dood te maak. Kain was die ou boet, Abel was sy kleiner broertjie. Ek dink dit was seker vir hulle al twee lekker om 'n maatjie in die huis te hê, met wie mens kan speel en stoei en werkies doen vir hulle ma en pa. Seker saam gestraf word as hulle die slag stout was, nê? Hulle was seker nog vriende toe hulle groot geword het ook. Maar toe word die ouer broer so 'n bietjie jaloers op 'n jonger een. En op 'n slegte dag kry hulle stry. En Kain slaan mos toe vir Abel. Mors dood. Skielik is al die kwaad weg. Wat het nou gebeur? Kyk hoe stil hy Abel. Hy lyk baie snaaks vir Kain. Daar's iets verkeerd. Kain gryp Abel se lyf en probeer om hom weer regop te laat sit. Maar Abel se kop val sommer so pap een kant. Abel, Abel!
roep Kain benauwd. Moet niet zo so met mij spelen, niet. Praat met mij. Toe, Abel, alsjeblieft, Abel. Kom maar, Abel. Maak op je oor. Ach, toe, Abel, man. Moet niet zo so lijken, niet. Ach, nee. Wat gaan nou aan? Abel. Abel. Maar Abel was dood. Die mens het uitgevind dat hij die kostbare leven wat God alleen kan maken, kan breek. Tot nu toe nog is dit die ergste ding wat ons mensen aan elkaar kan doen. Om iemand anders dood te maken. En dis ook die een geheim wat ons mensen nooit zal kan uitvind nie. Om rechtig zelf iets levendigs te maken. Misschien is dit omdat ons mens al lang al uitgevind het, ons kan net levendige goed doodmaak. Elke mens op aarde trap elke dag honderde goggakies en plantjies en ander klein levendige goedjies dood. Maar die slimste professor in die hele wereld kan met die beste laboratorium nog nie één klein levendige dingetjie maak nie. Nie eers 'n plant nie. Ons weet allemaal hoe seer mense hart word as jou troeteldier doodgaan nie. Ons wens so, hy kan weer begin leef. En dis gewoonlik nog erger as mense boetie of sissie of jou ma of jou pa of oupa of ouma of 'n maat of enig iemand vir wie jy lief was, doodgaan. Dan wonder mens, hoekom het God nie die doodgaanery van mense en diere gekeer nie? Nou ja, ek sien daar's van julle wat reg sit om vir my te sê, dis toe die mens self baas wou wees oor sy eie lewe en gedink het hy het nie meer God nodig nie, toe die sleg van die dood gaan in die hele wêreld ingekom het. Ja, die Bybel vertel ons daarvan. En dit maak dat ons teruggaan na die maker van die lewe toe, om te sien of hy nie dalk vir ons 'n plan het met die mooi lewe wat ons so maklik stikken. En nou, is die lichte af is? Nou, hoekom? Waar is die twee in? Kijk, die kinders is al hier, hallo julle, en as julle so in die donker vir ons kuier, het julle nie verzet en... Kijk niet, dit
Kijk, het is niet zoet. Het is niet zoet, Zietie. Doe maar. Kom maar, kijk, ik ga die lucht aanzet. Kijk, daar is het. Doe maar. Ja, dit was nogal een skok. Doe maar, hoor. Nee, Zietie, dit was niet spooken, nie. Het was niet die twee grapjasten. Het is waar, zo, dit was nogal een slim plan om je lucht af te skakel. Natuurlijk jouw idee. Dit was baie erg, ja. Ja, dit was baie erg. Nee, Zietie. Hulle was nie regtig spooke nie. Daar is geen spooke in ons huis nie. Daar is nie spooke in die hele wye wêreld nie. Niemand het nog ooit 'n regte spook gesien nie. Mense dink net partymal daar sulke goed as hulle iets sien wat hulle nie mooi verstaan nie. En as hierdie mannetjies nou die ou werkie wil kry om die hele nag met jou te speel, moet hulle net aanhou lag en pret maak totdat jy nie kan slaap nie. Ek sal sommer by tannie Martie gaan kuier en eers môre terugkom. Dit was zeker nogal s'nachts, toen ek en Zietie so gespring het, hè? Hai, maar nou vat het my weer daar om die spookaffaire uit haar kop te kry. En die mannetjies weet het al te goed. Dis vir hulle baie lekker om vir poetse te bak. Ek dink, dis hoog tyd dat ek 'n slag vir haar help en hulle terugkry. Nee. Kom, Zietie, kom. Ek het 'n baie goeie plan. Kom, luister. Lang, lang gelede was daar 'n tyd toe dit maar swaar gegaan het met die mense in Jerusalem. Hulle was arm en die pa's en ma's het baie maal nie eers genoeg kos vir hulle kindertjies gehad nie. Dan moes hulle maar geld leen by die ryk mense om kos te kan koop. Maar toe wil die geldleners natuurlik hulle geld terug hê. En die koning van die ander land wat die oorlog teen hulle gewen het, vra so baie belasting. Toe die pa's nie kon betaal nie, moes hulle hulle huise en hulle plaasies maar gee vir die mense by wie hulle geld geleen het. Maar hulle moes weer geld leen om kos te kan koop. En die geldleners het gekom en die arme mense se kinders begin vat om slawe te wees. Dis nou baie jammer, meneer, het die geldleners ewe mooi gesê. Maar jy sal verstaan dat ek nou ook nie my geld kan verloor nie. En is ook nie so erg as jou kind my slaaf word nie. Enig as jy weer geld het, kan jy haar moes weer terugkoop. Maar meneer, huil die arme pa, hoe moet ek dit reg kry? Ek kan nie eers geld maak nie. My plaasie en my huis en alles is al klaar joune. Ek kan nie eers die grond omspit en iets plant nie. Wel, ek weet ook nie. Jy het daarom nog ander kinders wat ook slawe kan word. Dis nie so erg nie. Ons is mos van dieselfde volk. Dink net as sy 'n slaaf van 'n Filistyn geword het. Toe gaan daar van die ma's en die pa's om met die goewerneur Nehemia te praat. Hulle het geweet die goewerneur is 'n goeie man. Hy was nie geldgierig nie. Hy het omgegee vir arme mense. Hy wou graag hê al die mense van sy volk moes gelukkig wees en fliks kan werk om hulle stad en hulle huise en hulle plaasies weer op te bou. Die koning van Persië het hom spesiaal na Jerusalem gestuur en hom die goewerneur van sy volk gemaak sodat hulle weer die stad kon regmaak. Ag, meneer die goewerneur, het die arme mense vir Nehemia gesê. Help ons toch asseblief, ons harte is so seer oor ons kinders wat slawe geword het. U weet hoe sleg dit met die boerdery gegaan het hierdie laaste tyd. En ons het juist so baie kinders, omdat ons volk nou weer moet meer word. Maar nou het ons nie eers kos vir die kinders nie. Die geldleners het ons grond al alles. En nou het hulle begin om ons kinders ook te vat om hulle slawe te maak. Sjoe, maar Nehemia was kwaad toe hy dit hoor. Dit was dan nou van dieselfde volkse mense wat mekaar nie eers wou jammer kry en help nie. Hy het na die maas gekyk en gesien hoe hartseer hulle is. Nee, dis nie reg nie, het hy gesê. Dit lyk vir my, dis juist die ryk mense en die ambtenare en die besigheidsmanne wat hierdie verkeerde ding doen. Dis dan juist hulle wat moet kyk dat al die mense van die volk 'n kans kry om die skades van die oorlog agter die rug te kry. Nou hou ons 'n volksvergadering. Roep 'n bietjie al daardie belangrike mense. By die volksvergadering het Nehemia baie ernstig met almal gepraat. Hy was nie bang om vir die belangrike mense te sê hoe verkeerd hulle was nie. Wat moet die vyande van ons volk dink? Het Nehemia gevra. Wat moet ons vyande van ons God dink? Dit lyk mos nie asof ons weet dat God alles sien wat ons doen as ons so maak nie.
Die mense het allemaal doodstil geluister. Hier het die koning van Persië zelf ons laat terugkom na ons eie land om ons stad weer op te bou. Wat sal hy sê as hy moet hoor dat ons ons eie mense slawe maak? En nie as 'n kans gee om hulle skuld af te werk nie. En julle weet toch, daar's mense wat glad nie wil hê ons moet hier wees nie, dat ons Jerusalem weer moet jou maak nie. Kan julle dink hoe lag hulle vir ons? Die besigheidsmanne se koppe het al hoe verder gehang. Nee, net hier leer ons om na ander mense te kyk en vir hulle jammer te kry. Ek dink julle moet almal se plaasies en huise vir hulle teruggee. En natuurlik al die kinders wat julle nou al slawe gemaak het. Ek dink julle kan hulle sommer afslag gee op hulle skuld ook. Toe gebeur daar 'n mooi ding in die harte van die mense. Hulle het mekaar jammer gekry en gemaak soos Nehemia gesê het. En skielik het almal daar se harte warm geword van blydskap. Amen! Het almal geroep. God is vir ons baie goed. Ons het God lief en hy sorg vir ons. Dis baie lekker om God se mens te wees. Dit was wonderlik om 'n leier soos Nehemia te hê wat regtig vir God lief gehad het en vir wie God laat uitvind het hoe lekker dit is om ander mense gelukkig te maak. As hy ook weet, nou maar goed, Zitie. Is amper klaar. Kijk, laat hulle nie sien nie. Kijk hoor. Daar is hy. Goed, vat hem buitenkant toe. En dan roep ek hulle so lang. Hardloop. Zit! Zoet! Hoor is ek om gaga hier so? Ek het 'n wonderlike goeie plan uitgedink. Jy weet, julle het ons nou so lekker skrik gemaak. Ek dink ons moet vir Freddie hulle ook hier kry. Dan gaan roep ons hulle, ons sê vir hulle moet kom koeldrank drink. En dan wag julle hier so met julle lakens en julle geluide en julle goeders. En as hulle inkom, dan skrik hulle vir julle ook. Goed. Ons gaan so lank roep. Zitie gaan hulle haal en ek gaan so lank die lig afsit. Gaan daar in die hoek in en kruip vir hulle weg. Goed. Gaan nou. Ek sit die lig af hoor. Toe, in. Gaan dieper in. Nog in. Sst. Dankie Zet, maar alles is klaar reg. Hoekom gaan speel jy nie bietjie buite nie? Hoekom gaan speel jy bietjie by Freddy nie? Toe gaan speel bietjie. Freddy is nie by die huis nie. Jy wil nie gaan speel. Hoekom wil jy nie gaan speel nie? Gewoonlik moet ek sukkel om jou in die huis te kry om jou huiswerk te doen. Jou huiswerk. Hoekom gaan doen jy huiswerk? Jy gaan doen jou huiswerk. Huiswerk is klaar. Ja, maar wat sit jy hier? Dit sal ons veel lekker wees om te gaan speel. Ek wil hier moet buite gaan speel. Gaan speel toe. Maar ek wil hier moet gaan. Kijk, ek kry nou een baie belangrike tannie wat hier kom kuier. Een vrou, een dame. Een baie belangrike dame. En ek wil nie kinders in my pad heen sien. Hoekom het ek nie die mannetje vroegtijdig ergens in gevat vir die middag nie? Nou het hy die koekies raak gesien.
Goed, kom vat weer twee koekies eet. Jy twee, en dan gaan jy buitenkant speel, en jy kom glad nie eens een keer plan nie, hoor. Ons het toch die wonderlikste dames hier in ons stad. En so talentvol, soos nou jyself. Ek sien nou die dag vir mevrou dokter Wagenaar, wat een talentvolle jong dame is Trudy Sloan toch nie. Ons moet haar werkelijk waar meer by ons kulturele aktiwiteite betrek. Ach, dis nie regtig so wonderlik nie. Moet toch nie so nederig wees nie. Ons sien u so dikwels op die televisie. Saam met, Red, Vet, weet die toevallige eniekie. Wat een prachtige seun. Sy naam is Zet. Maar van die kulturele activiteiten, dit klink vir my baie interessant. Dis toch so een wonderlijke ding, om in die tyd met die opvoeding van ons kinders bezig te wees. Ek sê altyd, elke moeder is een heldin van die nasie. Dis so een wonderlijke roeping, om een kind te lei en te vorm na jou hand. Daar is vir my niks mooier as een gehoorsame kind wat na die hand van sy ouer geleer is nie. Daar word die soldate, die leiers, die baanbrekers van ons mense geleer om te lei, omdat hulle self kon leer volg. Het is wonderlik. Toe ek verlede week my toespraak lever by die opening van die skool vir begaafde kinders, het ek gesê, ons moet nuwe horisonne skep. Ons moet nie tevrede wees met dit wat die hier en die nou vir ons bied nie. Ons is net so groot as wat ons visie ons toelaat. Ons moet ons oor rig op die onmoontlike. Ons voete plaas op die pad na die onbereikbare. My hart! Anea, het die profeet Malachi met die kerkmense van sy tyd geraas. Wat soort godsdiens het julle dan? Mens bring ons nie jou jou swakste dier en sê dis jou present vir God nie. Dan is jy mos besig om maar te maak asof jy God lief het. Eindelijk is jy net besig om vir die ander mense te probeer wys hoe oulik is jy om 'n offer te bring. Dit was waar. Die mense van die tyd waarin Malachi geleef het, het maar net kerk toe gegaan sodat ander mense hulle kan sien en sodat die priester hulle moet prys. Daarom het hulle maar hulle diere vir die Here gebring wat hulle in elk geval nie wil gehad het nie. Dis waarom God sy profeet gestuur het om met hulle te praat. God wil priesters hê wat regtig vir hom lief het Malachi gesê. God leef mos regtig en hy kan binne in my hart sien. Dink julle so waar julle kan God bluf en maak asof julle in hom glo en al die tyd glo julle nie regtig nie? Die volk het na profeet Malachi begin luister. En dink julle regtig, julle kan gelukkig wees as julle nie gehoorsaam is aan God en as julle nie weet dat hy julle lewens mooi en reg wil maak nie? Mens kan mos nie sommer allerhande lelike goed aanvang en dink dit gaan nooit vir jou ongelukkig maak nie? Malachi het na die landerye gekyk. Dit was so droog en die plante het allerhande siektes gekry en sommer dood gegaan. En as daar iets nog opgekom het, het die sprinkane dit kaal afgevreet. Die kerkmense was juist so kwaad vir God omdat het droog was. Wat help dit ook nou eindelijk om so godsdienstig te wees? Het hulle gevra. Ons het dan gedog dit sal help vir die droogte en vir die plantsiektes en teen die sprinkane ook. Malachi het nog kwaaier met die volk geraas. Hou julle miskien net vir God aan as 'n soort slaaf wat vir julle moet werk? Is dit reg om kwaad te word as jy nie jou eie sin kry nie? As jy nie net altyd kry wat jy wil hê nie? God hoor as jy sulke verspotte goed sê, soos dit lyk vir ons God sorg beter vir die mense wat teen hom raas en dis net die mense wat verkeerd doen met wie dit goed gaan. Die kerkmense het in hulle eie harte begin kyk en raak gesien dat Malachi reg was. Hulle was nie besig om God opreg te aanbid nie. Hulle was eintlik besig om te soek na maniere om dit net altyd goed met hulle self te laat gaan. Die regte ding om te doen, sou gewees het om die hele tyd te onthou dat God regtig daar is. Een mens wat weet dat God regtig daar is, praat sommer so saggies by homself kort met God. Hy weet God kan in sy hart sien. Hy weet het help nie om maar net so buite om te maak asof jy weet dat God by jou is nie. Een mens wat regtig in sy hart weet dat God by hom is, word baie bly daar binne. Toe die mense wat na Malachi geluister het en wat regtig in God geglo het, baie bly binne in hulle harte geword.
Waai, het die een vir die ander een gesê. Voel net, hoe stil word my hart nou. Ek weet sommer God is hier, en hy kan vir my sorg net soos hy wil. O, God is daarom baie sterk en baie wonderlik, nee. En die mense wat God geglo het, het skielik uitgevind dat hulle graag by mekaar wou wees. Hulle was lus om met mekaar oor God te gesels. Hulle wou saam sing. Hulle het uitgevind hoe lekker dit is om saam te bid en om vir mekaar te bid. Hulle het nou 'n gemeente geword. En dit werk vandag nog so. Ons moet toch nie dink, dis maar sommer net ons mense se plan gewees om gemeentes te maak nie. God het dit vir ons gegee. God weet ons het dit nodig om saam te kom in gemeentes. En as ons gemeente lekker saamwerk, dan is dit baie lekker en dit help vir elkeen om sy spesiale werkie vir die familie van God vir mekaar te doen. En toe jy om daai hoek kom, en ek sien jy sien daai veer raak, toe dink ek so vir myself, hier kom moeilikheid. Nee. Dis almal eintlik 'n veerdag. Jy kan nie glo mense dra so ding in die openbaar. Jy weet dat ek kyk vir jou. Ek kan nie glo nie. Ek tog so dalk is sy skiel en vragies kyk sy as prins glad nie eers vir my nie. Ai. Ja, maar mens moet nie so skinne van mense wat by jou gekuier het nie, hoor. Nee. Sy hou nie eers van my koekies nie. Ek dink is nogal lekker koekies. Nog die vir jou, professor Dr. Zet? Nou ja, kom ons gaan. Vergesel my toch na die correspondentiebord. Na die correspondentiebord van ons pennemaat, en dan gaan kyk ons na hulle pennevrugte. Stap jy maar eerste, professor dokter. Hier is een briefie van een mama Heidi van Betta. Sy skryf, Liewe Trudy en Zet, ek is die mama van twee spoggerige kleuters. Lizelle is 6 jaar oud en een haasbekkie. Sy is in die voorskoolse klasie van Simbamba kleuterskool en is mal oor teken. Effie is 'n 3-jarige rakkertjie en gaan volgende jaar kleuterskool toe. Hy hou daarvan om 'n polisieman te wees wat skelms vang en toesluit. Groete, mama Heidi. Baie dankie, mama Heidi, vir die pragtige twee foto's ook. Hier is Effie en daar is Lizelle. Mooi kinders, nie? Julle, wel na verlede week se groot verleentheid het ek nou besluit. Die week neem ek sommer vir daardie weghol babatjie hier voor julle op die foto af. Ek kan dit nou heeltemal glad nie meer hanteer dat ek die hele tyd voorgekeer word deur kinders wat sê hulle het nog nie die babatjie gesien nie. Ag, ekskuus het, jy's regtig bietjie in die pad. Net daar afstof. Ja. Nou, hou ons 'n familiefotosessie. Sien, dis goed om familiefotos te neem so elke nou en dan. Vir alles as mense familie so vinnig groot word soos ons in. Dan kan mens my mos mooi onthou hoe almal gelyk het. Nou toe, ek dink alles is nou reg. Nou goed. Toe kom julle almal. Kom kyk, spring die voeltjie by die venstertjie uit. Voeltjie. Sit. Nie so naby nie. Staan daar. Sit jy? En nou? Waar is dit nou? Ek het al gesê, jy moet het vir haar dophou. Kom dan, kom gaan soek vir haar, sy kan nie ver wees nie. Toe Zet, gaan daai kant toe. Hai, skies julle. Daar los ons julle so waar net hier alleen. Ons familiefoto's sal nou reg wees. Wie ek wou nog juist my familiefoto's gesê het, toe ek 'n klein dogtertjie was, het ek altyd vir ure sit en kyk na die foto's van die oupas en die oumas en die snaakse klere wat hulle in die ou tyd aangetrek het. En daar was sulke snaakse ou motors daar waarmee hulle gery het. En die kindertjies se hare was ook so snaaks gekam, nê?
Dit is nogal lekker om te kijken of mensen al van die familietrekken kan raaksien op foto's van mensen toen hulle kinders was. Ik wonder altijd of mensen eendag oor baie jare naar ons foto's gaan kijken en zeggen: kijk niet, kijk hoe snaaks het oma Trudy gelijk toen zij nog jong was. Ja, maar nou in elk geval. Ek wil eindelijk omgesels het oor die skrywe van die Bybel. Het is wonderlik dat God vir mense van die begin af laat neerskryf het wat met mense gebeur het, sodat ons het vandag nog kan lees en het van hom kan leer. En het is vir my so interessant dat God het so in storievorm vir ons gegee het. Van die begin af, het was altyd lekker interessante stories om te hoor. Die vroege mense van die Bybel het mos met hulle diere verweiding rondgetrek in daardie droë dele van die wêreld en baie maal s'nachts rondom kampvuure sit en gesels. Dit was seker baie lekker vir die kinders. Die oudste mense het stories vertel van die ou tyd, baie jare tevore, van die voorvaders en alles wat met hulle gebeur het. Dit was eintlik ook die kinders se skool. So het hulle nou geleer van die skepping van die wêreld en hoe om in die wêreld te leef. Hy het uit die geskiedenis geleer van God en hoe hy ons mense weer gelukkig wil maak. As 'n mens die stories van die voorvaders mooi probeer verstaan, begin jy later self ook met God praat en sy stem in jou hart hoor. God het baie maal met mense gepraat. Ja, van die vroegste tyd af het God met ons mense gepraat. En God het mense nog altyd gehelp om mooi te onthou van die ou mense wat nog lang voor ons geleef het. O, daar het wonderlike dinge met hulle gebeur. Vertel ons weer van die reëse, oupa, asseblief tog, van die reëse wat vroeger geleef het. Van die reëse? Maar ek het dan nou die dag. Ach toe, oupa, asseblief, oupa. Van die reëse. Ons weet nou nie of die reëse regtige, egte groot reëse was nie. Of het hulle mosie gesien nie. Miskien was hulle, of miskien was het maar net wonderlike, slim mense. Of miskien was hulle soos reëse vir ander mense, omdat hulle gedoen het net wat hulle wil. My oupa het nie gesê nie. Hy het net gesê, sy oupa het vir hom vertel dat daar iets wonderliks moes gebeur het wat ons nie kan verstaan nie. Maar het klink amper asof daar regtig mense was wat baie, baie groot en sterk was. Sulke regte Goliate. Daar was nog altyd dinge in die Bybel wat ons mense nie kan verstaan nie. Dit werk maar so. Ons kan nie alles van God verstaan nie, want hy is mos heeltemal anders as ons. En ons kan nie altyd alles verstaan wat hy met mense gedoen het nie, want ons moet bly dink en dink en dink daaroor en vir homself vra om met myself te praat. Miskien was daar regtig reëse in die ou tyd. Ons weet nie, maar dit maak ons lekker nuuskierig nie. Ek dink dit sal baie lekker wees om eendag in die hemel uit te vind hoe alles regtig gebeur het. Maar ek dink ook God het die Bybel 'n wonderlike interessante boek gemaak. Kyk net al die heerlikste stories wat ons nou al meer as 6 jaar lank vir ons Z-programme daai kry. Lyk vir my God het die Bybel so geskryf dat mens eintlik nie kan ophou lees daarin nie. Die oulikste van alles is dat ons mense oor honderde jare al nog altyd nuwe dinge uit die Bybel leer. Partymal is daar iets nuuts vir my as ek in die kerk sit. Ander kere as ek net so op my eie sit en lees. Maar van die lekkerste kere is as mens so 'n slag weer by 'n lekker jongmenskamp kom, waar daar so 'n bietjie skattejag in die Bybel rond is. Skattejag in die Bybel? Maar dis mos as mens begin saamgesels oor oulike dinge wat God in die Bybel laat inskryf het. Dinge wat my help om self 'n gelukkige mens te word. En mens kry sulke dinge op die wonderlikste plekke in die Bybel. Ek weet daarom nie of die Bybel nie dalk net 'n storieboek is nie, sê Leni vir haar oulike maat Kreer. Kyk nou net die storie van die hemelwesens wat getrou het met die mooi mense dogters en toe reëse vir kinders gehad het. Kreer lag. Wat? Waar kry jy sulke goed? Genesis, Genesis 6, nê. Nee. Sally kyk ondeend na die ander twee. Miskien beteken dit God het tog ergens ander plek nog 'n planeet met mense daarop.
Jong, moenie weer met die argument begin nie. Dan strei ons weer tot donker toe. Ek dink, God hou daarvan as ons wonder en lag en soek en saamgesels oor sy boek wat hy spesiaal vir ons laat skryf het. Nee man, sy kan ons nie net so tussen neus en voorvinger verdwaai nie. Soek julle, soek. Roep haar Zet man, jy weet sy luister altyd vir jou. Zaza, hier is jou bottel, lekker bottel, njam. Daar sy, kom maar die klein asjas. Thank you.